Ja, ich sage es
Ja,
Jandrey, kan ek vir jou nog 'n sak gee? Thank you.
Hadier!
kan vir ons. Hy sê vir ons aan die kop staan. Ja, daai is goed. Ek het dit daar gesit. Hulle het die hand gekom aan. Thank you.
Thank you.
kryf ons dit terug. Nee, ons kryf hulle terug, hou. Bye.